Goeiedag, baie welkom weer eens by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons praat hierdie week oor jou verhouding met God en die geveg wat daar partymal is om in hierdie verhouding met God waarin ons staan. Jesus kom in Johannes 10 vers 10 en sê hy beloof vir ons 'n intieme verhouding met God, 'n lewe, 'n oorvloedige lewe. Maar terselfdertyd is daar 'n duiwel, daar's 'n vyand wat ons wil roof van hierdie verhouding met die Here. Nou vandag praat ons oor dat ek en jy duur gekoop is deur die bloed van Jesus. En was dit nie vir die bloed van Jesus nie, sou ons nooit in 'n verhouding met God kon staan nie. Kom ons lees daarvan in Efesiërs 1 vers 7. Dit was soos 'n handelstransaksie. Omdat ons so sondig was, was ons God se vyande. Toe kom Jesus en betaal wat nodig is om weer alles tussen ons en God reg te maak. Dit het hom wel sy lewe gekos, maar die vrede is herstel tussen God en almal wat aan Jesus se kant staan. Dat God so iets gedoen het sonder om te vra wat ons kan terugbetaal, wys net hoe geweldig goed hy vir ons is. Dit praat hier oor Jesus Christus wat sy lewe aan 'n kruis gegee het. En toe hy vir ons sterf aan die kruis van Golgotha, toe was daar 'n handelstransaksie. Sy bloed het gevloei en hierdie bloed van Jesus Christus het ons kom skoon was. Het ons in die regte verhouding met God kom plaas. Het ons kom reinig. En vandag wil ek jou vra om 'n paar oomblikke te vat en net vir die Here dankie te sê. Dankie te sê dat hy sy lewe vir ons gegee het. Dankie te sê vir die kruis. Dankie te sê vir die bloed van Jesus wat 'n verhouding met God die Vader vir ons kom moontlik maak het. Vat 'n paar oomblikke vandag. Dink daaroor na en sê Here, dankie. Dankie vir Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag kan dink aan Jesus Christus, kan dink aan u seun wat u gestuur het en dat hy gesterf het vir ons aan 'n kruis en sy bloed het gevloei en dit het ons kom skoon was, kom reinig. Here, baie dankie dat u bereid was om u seun te gee. Dankie Jesus dat u bereid was om u lewe neer te lê. Dankie dat ons in 'n verhouding met u kan staan. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Sterkte vir die res van die dag. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.